Hulle was nie lank op vakansie nie, toe begin drie van die dames besigheid praat. Met 'n cocktail in die hand beplan Mariska, Amy en Candice 'n ambisieuse drietog geleentheid. Huisvrou style. Julle kon seker sien ek het geen belang daarin gehad. Mariska, Amy, Candice, die rest van die groep was nie so seker dat die van julle goed gaan saamwerk nie. Dink julle julle het hulle verkeerd bewys? Ja, hulle definitief hoor. Ek het nie gedink dit gaan so smooth wees. Nee, ek het so gehoor. Dink julle julle was Michelle 'n bietjie verkeerd om te dink dat hulle nie goed saamgewerk het? Hulle het uitstekend saamgewerk. Ja, en dit het gewerk. Mariska, waar hang daardie beautiful backdrop? So eigenlijk bij ons. En ja, ons gaan ons al die NFT launch saam met die laaste episode. Okay. En dan ja, dan sy oop vir whoever wants to buy it en of hulle nou die NFT gaan koop en of hulle die actual canvas wil koop, dis ja, dis te koop. Anita, vir die eerste keer sien ons al die dames se mans op een plek. Waar was boys? Hulle gaan visvang. Dit is so jammer, want jy het sien sensationeel gelijk. Hy het gaan visvang. Regtig, hoor. Hy hou van Angola. Hy het beslis uitgemis. Hulle gaan nogal soen toe. Jy het soos 'n godin gelijk. Arman, daai rok, daai pragtige rok wat Amy gedra het. Ja. Die groot rede hoekom ek toe nou sê, nee, sy met daai panty van haar uittrek. Onthou, daar was geen riffeltjies nie. Het jy nie ulterior motives gehad? Nee, glad nie. Okay, ek vra maar net. Onthou, ek is 'n fashionista, so ek kyk hom van agter. Ek was hem gesien nie, wie hele paar keer dit. Ek moet nou sê, nee, dit het my so verbaas dat jy daar, ek het eerlik waar gedink, dis is 'n ouderdomsting, ouma panties, is 'n ouderdomsting en jy weet, alle G-string is 'n nou, ja. Ja, en toe jy dit sê, ek sê, ek draai om van my man en sê, I wouldn't have ever believed dat jy so dit gesê het nie. So ek is soos, yes, woman. Yes. Hou die ding uit, smet dit aan die hoek. Want onthou sy, die killer body ook. Nee man, nee, maar ons wil nie afgetrek raak met hierdie lijntjes nie. En jy probeer jy sê, Anita het gekies en tel. Ja. Vry en beklui. Jammer, my vriendin. Dit was amper een fiasco. Look how she's turned the tables. Dit was amper een fiasco. Maar goed.